Goeiemiddag julle hier op die Saterdagmiddag. Ek hoop dit gaan goed met julle almal. Ek wil vandag so 'n bietjie met jou praat oor jy gaan net sekere blessings van God af kry wanneer jy luister wanneer God dit vir jou sê. So wat bedoel ek? Daar's tye wat God sekere blessings net release oor ons lewens. En as ons nie luister na die Heilige Gees nie, dan kan ons dit mis. Met ander woorde, God kan sê, okay, vir die volgende 3 maande is hierdie blessing beskikbaar. En as jy dan nie die stem van die Heilige Gees hoor nie, dan kan jy dit mis. Hy kan sê vir die volgende week is hierdie blessing beskikbaar. So daar is tye wat God sekere blessings los of gee vir al sy kinders. En daar seker is wat hy gee net vir jou alleen. So jy moet baie mooi luister vir die Heilige Gees, sodat jy nie sal uitmis op dit wat God vir jou gee nie. As ek nou 'n voorbeeld kan gee hier in Augustus maand, ek het 2 video's daaroor gemaak wat God vir ons gesê het dat dit is 'n maand van new beginnings. So in die Augustus maand het God vir my onder andere gesê dat dit is ek begin nou met my nuwe bediening. So ek is baie opgewonde want ek is nou terug in die bediening. Na 2 jaar en 3 maande is ek terug. So ek is baie opgewonde daaroor en daar's ander dinge wat God gesê het en dit is op pad van wat hy vir my dan gaan gee. So om seker te maak ek en jy mis nie uit op dit wat God vir ons gee nie en mee wil bless nie. Ons moet luister wat die Heilige Gees sê. So jy moet nie uitmis op enigiets nie en mag jy 'n mooi dag hê.